Paasfees is 'n baie kosbare tyd. Dis vir ons as kinders van die Here amper belangriker as Kerstyd. En tog is dit 'n baie hartseer tyd. Ons dink aan die mense wat nie meer in ons lewe is nie, miskien omdat hulle afgesterf het of omdat hulle weg is. Daar's keuses gemaak. En dit is tog 'n tyd wat ons in rustigheid kan dink aan daardie mense. Wat het daai mens vir my beteken? Wat het hulle in my lewe ingebring? Al die mense wat ons ken, bring nie net hartseer of net blydskap nie. Die lewe het 'n wonderlike vorm van balans. As jy gaan kyk na balans in jou lewe en jy dink aan die seerste seer wat jy gekry het, wat het jy daaruit geleer? Ek het geleer om te vergewe. Ek het geleer om op my eie voete te staan. Elke mens wat in ons lewe inkom, bring 'n les. Mag jou Paastyd geseënd wees en 'n tyd van vergifnis en 'n tyd van heel word. As daar mense in jou lewe is wat jy na verlang, tel die telefoon op, skryf 'n brief, doen iets om daai mense terug te verwelkom in jou lewe in.